Moet nie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en welkom in die oordenking. Is hierdie week vir my lekker om saam met jou deur die Bybel te stap en dit wat Jesus vir ons gesê het. Ons lees Johannes 16 vers 27. Jesus sê, hy voel oor julle net soos ek oor julle voel. Hy het julle lief. Hy voel so oor julle omdat julle my goeie vriende is. Julle het aanvaar dat ek van God afkom. Dit is wat gebeur het. Regdeur Jesus se bediening op aarde probeer hy die hele tyd vir mense vertel hoe die Vader oor hulle voel, hoe God oor ons voel, oor my en jou en oor hulle gevoel het. En so meer as 'n maand terug gelede het ons Vadersdag gevier en is so lekker om te weet, maar God is lief vir ons en is amper ondenkbaar. Is amper ek en jy sukkel baie daarom so daaroor te dink en te dink, maar God is lief vir ons en dis wat Jesus hier kom doen het. Hy sê, julle, dit is belangrik dat julle weet God is lief vir julle en daarom het ek gekom om hierdie verhouding tussen julle en God te herstel. En weet net, hy is nie hier om wette en reëls nie, hy is hier omdat hy lief is vir ons en wil hy ons met hom verheerlik deur ons lewens. So vandag moet dit, ek hoop, dit kan jou gedagtes die heel dag besig hou om te weet dat ons hemelse Vader is lief vir jou en hy is lief vir my ongeag van wat jy of ek of iemand al ooit gedoen het in ons lewe of nog selfs gaan doen. Jesus sê dis hoe hy oor ons voel. So gaan lees Johannes 16, 27 oor en oor, totdat jy besef, maar God is lief vir jou. Kom ons bid saam. Here, dankie vir hierdie gedagte en dankie vir die werklikheid. En hierdie teksvers eindig af met dit is wat gebeur het en dit is precies wat het is. Dit is een waarheid, dit is een feit. Dit is hierdie is nie een fabel nie. U is lief vir ons en dankie dat ons het vandag kan hoor, het weer kan beleef. En dankie dat Jesus van toe al af probeer het om vir mense te verduidelik van die liefde. En ek weet ons sal nooit regtig die liefde kan verstaan hoe groot het is nie. Maar dankie dat ons nou meer as 2000 jaar later weer het kan hoor en vandag met hierdie wete kan rondstap om te dink, wauw. U is lief vir ons. Here, U ken elkeen van ons harte en U weet wie van ons vandag nodig het om hierdie te hoor. En ek weet ons allemaal het dit elke dag nodig, maar vandag net daai mense wat miskien getwyfel het en gewonder het, en mag hierdie vandag vir hulle bevestigend wees, deur net hierdie boodskap te wys hoe lief U vir hulle is. Prys U ons eer en ons dankie daarvoor, in die naam van Jesus. Amen. Gaan geniet hierdie dag met hierdie wete dat God lief is vir jou. Ons gesels môre verder. Totsiens.